O Vader, die lewe het baie van my weggeneem. Maar ek wil vandag vir U dankie sê vir alles wat ek nog oorgehou het. Ek kan sien, ek kan hoor en luister. Ek kan met my geliefdes en my vriende praat. Al kan ek nie van my bed af opstaan nie, kan ek steeds in my verbeelding gaan net waar ek wil. Ek het baie tyd om te dink. Vroeër was ek so besig om dinge te doen, dat ek selde tyd gemaak het om te dink. Nou kan ek dink en bid, totdat ek werklik by U uitkom, en by die dinge wat regtig saak maak. Dankie dat ek nou so baie tyd het, om na hartelus te lees, na musiek te luister, selfs uit my bed uit TV te kyk en speletjies te speel. Maar Here, U weet ek voel nie elke dag so positief nie. Ek het U nodig, meer as enigiets anders. Hou my tog so opgeruimd as moontlik, selfs in my moeilikste tye. Help my om my natuurlike neiging, om met bitterheid en wrok op my situasies te reageer, met humor te oorkom. O vriendelike Gees van God, weerhou my van vitterigheid, 'n klaastem, kritiek, te hoë eise. Behoed my tog asseblief van selfbejammering. Maak my opreg dankbaar vir mense se liefde en omgee vir my. En al is dit die laaste ding waarvoor ek lus het, help my om te glimlag. Seën die dokters en verpleegpersoneel wat my behandel. Gee hulle die wysheid om eendag 'n geneesmiddel te vind vir hierdie uitmergelende siekte waarin ek en so baie ander mense ly. Wanneer ek nutteloos voel en besef hoe las ek vir ander is, herinner my tog elke keer dat ek nog kan bid, dat ek kan vra dat U ook anders soos ek met geduld en lewenskrag sal seën en versterk. Ek vra dit nou, Here. Ek vra dit in die wonderlike naam van Jesus, wat self pyn en uiting geken het, en wat altyd by ons almal is en sal bly. Amen. Vriende, baie dankie. Ek gaan vir julle 'n loflied speel waarmee ons gaan begin. Ek wil net vra, daar's iemand anders se klank aan. Ek moet gou kyk wie is dit, dat ek net gou ek gaan julle moet stil maak. Okay. Kom ons kyk. Dink ek het nou almal. Dis dit. Vriende, nou het ek jou stil gemaak. Kyk, dit sal hom lekker gewees het as ek dieselfde knoppies in 'n kerkraadsvergadering gehad het, net julle nou gedink. En dan in 'n kerkraadsvergadering kan ek seker ouens ook net stil maak, hè? Maar dan van julle wat vir my sal betaal om seker ouens stil te maak. Dit sal hom baie lekker wees. Okay, vriende, kom ons. Ek gaan nog in moeilikheid kom. Kom ons deel 'n baie mooi loflied met mekaar. Sien my fees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof en prys hom, halleluja. Praise hom, halleluja. Loof en prys hom, halleluja. Hy is koning, hy Okay, vriende, ek hoop dit is nou beter.
Ek hoor my bril weer kaats so dat ek julle verblind. So nou kies ek maar om blind te wees en my bril afdaal. Ons gaan saam lees uit die woord van die Here uit Openbaring 17 uit. Nou ek het nou nie die teks vir opgesit, ek het agtergekom, ons het dit nou bietjie getoets ook, as ons deur 'n PowerPoint werk, dan lyk dit of die klank nie heeltemal lekker is nie. En toe ons nou sonder 'n PowerPoint werk, nou blyk dit of selfs die musiek en alles mooi is. So, ja, julle gaan maar julle Bybels moet opsoek, is in elk geval 'n goeie gewoonte. So, Openbaring 17 vanaf vers 15. Reg. Vriende, voordat ons lees, julle is natuurlik welkom om enige tyd op die chat of op WhatsApp vrae te vra. Dit is nou maar die realiteit deesdae, né? Dit is hoe ons hierdie dienste kan doen. Dis ook hoekom dit interaktief is en baie keer waardeer ek die opmerkings. En ja, 'n baie geldige opmerking wat iemand maak en dis 100% waar. Dat ons kan op so 'n diens en nie net in so 'n diens, né? Maar ook op ander maniere. Maar kan ons die teenwoordigheid van die Heilige Gees op 'n baie spesiale manier beleef en kan die Heilige Gees op baie kragtige manier in ons werk. Eindelik, wanneer ons met sy woord besig is die Heilige Gees altyd aan die werk. En dan veral as ons bid, né? Dit moet jy altyd verstaan. Dan verder, ja, is ek bang dat dit 'n manier word om mense te manipuleer. So, mens moet nooit die Heilige Gees gebruik vir jou eie gewin nie, of om mense moet nou hierna luister, want dit is nou gees geïnspireerd, of dit is so, ek is ongemaklik met dit, ek wil dit sommer baie reguit sê. Ons het 'n verantwoordelikheid om in diep afhanklikheid van God te leef, ons het 'n verantwoordelikheid om doodseker te maak, dat ons erns maak met die woord en moeite doen en goed voorberei, en dan is die Heilige Gees in die werk in ons. En ook wanneer ons by mekaar is soos hierdie. Want die Here se woorde, waar 2 of 3 in my naam saam is ek by julle, is altyd waar. Né? Al is dit op so 'n digitale manier wat ons saam is. En dan het iemand net gevra, waardeur speel ek nou die musiek dan, as ek dit nou nie deur PowerPoint speel nie? Ek weet eerlik nie om jou te antwoord nie, want ek het dit op my rekenaar gesave en nou druk ek speel daar. So dit is seker die rekenaar se program. Ek weet nie of dit Windows Media Player is. Ek raai dis die program wat ek gebruik kan vir dit. Al wat ek agterkom en hoor is dat die klank glad nie meer die blikkerige klank het van vanoggend en dat dit baie beter werk. So daaroor is ek net innig dankbaar. So my stresvlakke is gelukkig baie laer dan as wat dit vanoggend was. OK. Vriende, ons is by Openbaring 17 vanaf vers 15. Net 'n paar verse. Verder het hy vir my gesê, dis nou die engel wat met hom praat, né? Die waters wat jy gesien het, waar die sedelose vrou bly, is volke en stamme, nasies en tale. Die 10 horings wat jy gesien het, en die dier, hulle sal die sedelose vrou haat en haar kaal en verlate maak. Hulle sal haar vleis opeet en haar met vuur verbrand. God het hulle gedagtes so ingerig, dat wat hulle doen, volgens sy bedoeling is. Hulle het een en dieselfde doel voor oë, en hulle stel hulle koningskap tot die dier se beskikking, totdat God sy woorde in vervulling laat gaan het. Die vrou wat jy gesien het, is die groot stad wat heerskappy oor die konings van die aarde uitoefen. Vriende, ons lees tot sover. Ek wil net gou die opmerkings volg, dat ek weet of daar enige spesifieke vrae is wat ek moet antwoord. OK. Vriende, wat het ons hier in Openbaring? En ek dink ons moet dit vir mekaar baie reguit weer 'n keer sê.
Openbaring gaan jou nooit ruimte gee vir 'n voorspoedsteologie. Dit gaan nooit inpas by Openbaring. Openbaring ken juis dat gelowiges baie swaar kry. Hier is gelowiges wat verskriklik vervolg word, hulle kry regtig swaar en hulle worstel. Hulle worstel met gewone vrae. Hulle worstel seker ook met vrae, maar hoekom gebeur dit? Is dit die moeite werd? Hoor die Here ons gebede? Van hulle hoor ons het min krag, dat hulle sukkel om aan die geloof selfs vas te hou, maar met hulle laaste bietjie krag hou hulle vas. En nou kom skets Openbaring op 'n pragtige manier, met 'n ongelooflike kunswerk. En ons moet dit verstaan. Hierdie is 'n ongelooflike Bybelboek en dis kunstig geskryf met groot dramatiese effek, dat dit opbou. Ek meen, deel van die skryfstyl was dit hierdie laaste paar gedeeltes in Openbaring gevoel het of ons omtrent in 'n stroomversnelling is en amper sukkel om kop bo water te hou, so vinnig gebeur die goed. En dit is deel van sy hele ding van dis so vinnig die einde kom. So deur 'n proses van die 7 seels, die trompette en die bakke, waar elke keer in die reeks van 7 die goed begin intensifiseer, is God besig om 2 goed te doen. Kom ons sê eintlik 3 goed te doen. Die eerste ding, hy is besig om die gebede van die gelowiges te hoor. Kom ons sê dit weer vir mekaar. Die gebede van die gelowiges is daar in die bakke voor die troon van God. So hy is besig om die gelowiges se gebede te hoor. Tweedens is hy besig om te oordeel. God is regverdig. Deel van sy eindtyd ding is dat hier kom hy as regter en hy kom om te oordeel. Die derde ding is dat hy nog steeds wens, en kan ons dit sê, ek weet nie of ek mag sê God hoop op iets nie, maar dit voel vir my as ek Openbaring lees, klink dit so, dat God hoop dat mense tot bekering kom. God se diepste wil is nie om die wêreld te vernietig. God se diepste wil is dat mense tot bekering kom. En daarom lees ons 'n hartseer kommentaar baie keer, dat hierdie goed het gebeur en nog steeds het die mense hulle nie bekeer nie. Dan lees ons, wanneer die 6de bak uitgegooi word, dan lees ons van hierdie slag van Armageddon, wat gaan plaasvind. Hier kom die 10 konings uit die ooste uit opgetrek, saam met die dier en al sy magte en Rome, almal kom saam vir die groot veldslag teen God. En dan kom ons agter, maar daar is eintlik nie eens 'n ordentlike oorlog nie. Daar is nie eens 'n ordentlike veldslag nie, want God wen. In hoofstuk 17 gaan die vertelling 'n bietjie dieper in oor wat gebeur daar, wat is die uiteinde van hierdie goddelose. En nou in die gedeelte wat ons gelees het, sien ons dat mense se haat raak so erg, dat hulle eintlik teen mekaar draai. Dat eintlik vernietig hulle sommer mekaar self. En dis alles deel van God se oordeel. Wat ek en jy uit dit moet weer agterkom. Maak nie saak hoe swaar ons hier beleef nie. Wat ons hier beleef, dat wêreldmagte of selfs regeringsmagte sekere goed doen wat vir ons voel of dis letterlik boos. En ek meen as jy na van die goed gaan kyk, dan kan jy nie anders as om dit te sê nie. Maar God sien dit raak. God sien wat aan sy kinders gedoen word. Ook in wêrelddele waar sy kinders so wreed vervolg word. God sien dit raak. En dit raak hom. Dit raak sy hart. En dan hierdie groot ding. Niemand is opgewasse teen God nie. Die bose, die Satan, die
draak, die dier uit die see, die dier uit die aarde uit, selfs die groot Romeinse mag. Niemand is bestand teen God nie. Niemand kan teen hom staande hou nie. Nee, hulle kan nie eers ordentlik weerstand bied nie. Wanneer God besluit, nou is die tyd, dan is dit verby. En hierin, dink ek, lê 'n geweldige troos vir ons. En hierin lê ook 'n bietjie ding van, wat moet ons dan doen? Nee, want ek het al met baie mense gepraat wat een of ander duiwels wil gaan uitdryf uit iemand ook, en dan maak hulle of dis nou hierdie verskriklike bekleierery, weet, dis hierdie stryd, en hulle is nou reg vir die oorlog, en hulle gaan nou hierdie duiwels aanvat, en dink ek, wow, ek sien nie daai prentjie in die Bybel. In die Bybel sien ek die prentjie van, dis God wat oorwin. En van die gedeeltes lyk dit, of die gelowiges saam op hierdie oorlogspad is, en saam die oorwinning vier. En dan is die vraag, hoe doen ons dit? Hoe doen die kerk dit? Hoe doen ons as gelowiges? Ons groepie wat nou vanaand in hierdie diens is. Wat is ons aandeel dan? En ek dink daar's 'n paar sake wat ek wil uitlig. Die een ding is, hierdie gedeelte en baie ander gedeeltes in Openbaring maak dit baie duidelik dat jy moet kies aan watter kant jy staan. Daar is nie nou meer tyd vir draadsit nie. Jy moet kies, of jy's in Christus se kant, jy's aan die kant van die lam, wat beteken dat jy vervolg kan word. Of jy's aan die kant van die dier. Jy moet kies. Wanneer jy aan die kant van die lam is 'n belangrike taak vir ons hier op aarde, is om te getuig. Ek dink nie ons vaar altyd goed met dit nie. Maar veral in Openbaring kom die hele beginsel van getuig baie sterk na vore. Dat ek en jy moet leer om ons monde oop te maak. Ons gaan moet baie bid vir baie sensitiwiteit, maar ook deur ons dade is ons heeltyd besig om te getuig ter wille van Christus. Dink dit kom verskriklik sterk uit. So ons het 'n getuienistaak. En ek en jy moet gaan vra, hoe lyk dit? Daai getuienistaak is nie net seker is. Dis nie net vir die sendelinge nie. Dis nie net vir die dominees nie. Ek en jy het 'n getuienistaak wat ons moet verrig. Jy moet met die Here gaan worstel daaroor. Verder moet ek en jy bid. Vriende, mag ek reguit vra, hoe lyk jou gebedslewe? Hoeveel bid jy vir God se koninkryk? Hoeveel bid jy dat mense tot bekering kom? Daai mense wat daar by die werk is, daai mense in jou familie, wat jy weet, hierdie mense saak met die Here is nie reg. Hoeveel bid jy vir daai persoon? Hoeveel bid jy vir die koms van ons koning? Openbaring leer dat die gelowiges gebid het, kom Here Jesus, ja, kom gou. Wanneer laas het jy gebid vir die wederkoms? Wanneer laas het jy by die Here daaroor gepleit? Kan ek verder vra? Baie sensitief op hierdie stadium in ons land, wanneer laas het jy vir die regering gebid? Wanneer laas het jy regtig gepleit vir die regering? Gebid dat die Here vir hulle wysheid sal gee. Gebid dat hulle tot bekering sal kom. Nee, ek dink ons bid te min vir die regering. Okay. Dan 'n ander groot taak. En hierin gaan die kerk geken word. En dit staan heeltemal teenoor dit wat ons hier gelees het, hoe die wêreld draai mekaar, hulle haat. As jy deur haat gedryf word, dan kom ons agter dat daar is dit baie duidelik dat hulle draai eventually op mekaar, né? Hulle wat eintlik bondgenote was,
draai nou teen mekaar en maak mekaar dood. Maar die kerk, en ek het vanoggend 'n baie interessante kategese les gehad, met pragtige finalejaars, en daar het ons gesê, die groot ding wat die kerk beter moet doen, ons gaan meer en meer moet leer, hoe lyk dit om mekaar lief te hê? En ons gaan dringend dit moet leer. Hoe lyk dit om mekaar lief te hê? Hoe lyk dit prakties? Hoe lyk elkeen se taak? Ek is bang om dit te sê, ek wil dit nie veroordelend sê nie. Maar ons het baie groot geword in 'n tradisie waar ons gaan, en jy gaan sit in die kerk, en nou bid ek daar, want ek is in teenwoordigheid van God, maar ek is daar om te ontvang. En nou moet ek een of ander brood vir die week kry, of een of ander boodskapie vir die week, en dan sê ek okay. Jo, vriende, ons kan nie so geselfsentreerd wees nie. Nee, ek wil net 'n bietjie sielskos kry. Ons kan nie so selfgesentreerd leef nie. Ek is daar as deel van God se weermag. Ek is daar as deel van God se sendingsspan. Ek is daar om mense lief te hê. Dis hoekom ek kerk toe gaan. Ek is daar om te kyk en te bid, Here, maak my sensitief vir die Gees. Hoe kan ek mense lief hê? Ons leef in 'n tyd nou, wat ek vir julle sê, dat mense gaan smag na aanvaarding, na 'n bietjie gemeenskap van gelowiges. Elkeen van ons het 'n taak by die kerk, om mense te laat tuis voel, om mense regtig te laat voel, maar jy's welkom hier. Dis vir ons lekker dat jy hier is. Nee, die dominee of die kerkraad kan nie dit doen. Of die koster. Ons kan nie. Maar elke lidmaat, elke ou wat aan die bank sit, het die taak om met vriendelikheid mense te verwelkom en bly te wees vir elke persoon wat daar is. Mag ek en jy dit gaan uitleef. Mag ek en jy regtig verstaan wat dit is. En natuurlik nie net binne in die kerk nie. Ons is nie vasgebind in 'n gebou nie. Ons moet juis oral hierdie waarheid van God se liefde gaan uitleef. Ek wil gou net kyk of ek nog wat 'n ander boodskappe ek gekry het. Ek het iewers my foon nog gehoor in die agtergrond, maar ek dink ek was verkeerd. Okay. Vriende, ek het 'n gebed waarmee ek vir ons wil afsluit. Dis 'n gebed wat Martin Luther geskryf het. Nogal ongelooflik mooi gewees. Kom ons maak die oor en bid ons saam. Here my God, U het my 'n deel van die kerk op aarde gemaak. Ek weet dat ek regtig nie geskik is vir die doel nie. As dit nie vir U leiding was nie, sou ek al lank 'n groot gemors gemaak het van alles wat ek aanpak. Here, ek gee nou weer my hart en my mond, alles wat ek sê, vir U om te gebruik. Ek wil graag U mense van U leer, maar eers moet U wil vir my leer. Gebruik my as 'n werksman, Here. Moet my nooit verlaat nie, want sonder U is ek niks en kan ek niks doen nie. Amen. Vriende, hier is 'n lied waarmee ek vir ons wil afsluit. My soul cries out with a joyful shout that the God of my heart is great, and my spirit sings of the wondrous things that You bring to the ones who wait. You fixed Your sight and Your servant's plight, and my weakness You did not spurn. So from east to west shall my name be blessed, when the world be about to turn. My heart shall sing of the day You bring, that the fires of Your justice burn. Wipe away all tears, for the dawn draws near, and the world is about to turn.
Vriende, baie dankie. Ek het nou 'n baie goeie vraag gekry oor hoe weet 'n mens vir wie moet jy bid? Nou daar's verskillende antwoorde op die vraag. Ek moet nou baie duidelik sê dat hang af vir wie jy vra. Nee, daar gaan baie goeie raad wat jy by baie gelowiges kan kry. Maar ek dink, en jy hoor dat ek nou sê ek dink, sê nie dis vir die Bybel sê nie, dis nou my eie persoonlike opinie. Ek dink jy moet gaan sit en jy moet vir die Heilige Gees vra om jou te help om 'n lysie te maak. En dan vat jy 'n pen en 'n notaboekie en jy skryf die name wat die Heilige Gees op jou hart lê neer. En jy bid vir hulle. Ook wanneer sekere name genoem word of sekere goed gebeur. Soos kom ons sê, ek het nou in die diens gesê, jy moet bid vir die regering. En nou kom daar in jou hart 'n verskriklike opstand en 'n verskriklike weerstand teen dit, want ek wil nie bid vir die regering. Vriende, dan moet jy juis bid vir hulle. Dis juis, jy moet jy vra, maar hoekom het ek hierdie sterk emosionele reaksie? Dan moet ek juis daarvoor bid. En dalk gebeur dieselfde met sekere familielede wat jy nie 'n gemaklike verhouding mee het of voel ek kan. Dis juis die mense wat jy voor moet bid. En dis dalk juis dat jy vir die Here moet vra, Here, gee my ander insig. Nee, onthou, in Openbaring het bekering ook te doen met 'n ander manier van dink. Sodat ons regtig vir die Here vra, Here, help my om anders te dink dan. Nee, so ja, baie sterkte met dit. Laat ek kyk of ek nog ek natuurlik mal oor vra, nee, julle weet dit. Okay. Vriende, baie dankie. Mag jy 'n ongelooflike mooi aand hê. Ek wil daarom afsluit deur die seën van die Here oor die uit te spreek. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Vriende, mooi aand en 'n baie mooi week vir elkeen van u.